Goeiedag en hartlik welkom by nog 'n episode van Praag TV. As jy nog nie op die kanaal ingeteken is nie, maak gerus so deur op die knoppie te klik, asook op die klokkie sodat jy kennisgewings van toekomstige video's mag ontvang. Nou vandag se vraag wat ons hier vra is, kan die Wes-Kaap onafhanklik word? Maar voordat ek daarby kom, wil ek jy net herinner aan ons boeke wat te koop is, sommige teen afslag hier in Desember, en jy ontvang ook, vir elke boek ontvang jy gratis exemplaar van my oorspronklike geloftedag toespraak, die gelofte as logos. Heel interessante opstelletjie wat, toespraak wat ek gelewer het, so 20 jaar gelede. Jy kan dit gerus lees en jy ontvang dit gratis saam met elke boek wat jy bestel tot aan die einde van die maand. En natuurlik die boekwinkel is net hier onder hierdie video beskikbaar, waar jy al die beskikbare titels kan beskou. Nou ja, terug by die onderwerp. Daar's vandag in Netwerk 24 baie interessante opskrif, en dit is Ramaphosa gekant teen afstigting van Wes-Kaap. En dan gaan dit so voort en hulle sê president Cyril Ramaphosa is nie deur enige vernoot van die regering van Nasionale Eenheid RNE genader oor 'n referendum oor die afstigting van die Wes-Kaap nie. Hy het gereageer op 'n parlementêre vraag van 'n EFF-LP. Maar dan sien ons in die amper die derde laaste paragraaf sien ons, een van die RNE-vernote, die VF+, het vroeër aangedui dat hy ten gunste van 'n referendum is, en het die DA wat die Wes-Kaap regeer gekritiseer dat hy nie 'n referendum wil uitroep, waardeur Wes-Kaapenaars kan vra om groter seggenskap oor hul provinsie nie. Die DA, die tweede grootste RNE-vernoot naas die ANC, het toegesê hy glo nie die Wes-Kaap moet van die res van die land afstig nie, en hy sal teen enige voorgestelde wetgewing van die aard stem. Nou ja, ek dink Ellen Winde het hom ook al uitgelaat daaroor dat hy nie wil hê die Wes-Kaap moet afstig nie. Maar as ons kyk na wat tans in die politiek in die land aan die gang is, en die feit dat die Wes-Kaap die enigste provinsie is wat nie deur die ANC of een van die radikale swart partye geregeer word nie, dan is dit helder dat die Wes-Kaap demografies en polities en ideologies van die res van die land verskil. En daar was natuurlik sedert 1990 en sedert die ondergang van die ou Sowjetunie, was daar dosyne nuwe state wat ontstaan het, en as 'n mens kyk na die Wes-Kaap, ek het nou so 'n bietjie net so op Google gaan kyk, hoe lyk die Wes-Kaap as 'n provinsie in Suid-Afrika, so lyk dit. En dit strek daar so min of meer, daar amper daar van Velddrif tot hier so net aan die ander kant Plettenberg Baai. En in grootte is die Wes-Kaap iets soos 129.000 vierkante kilometer. Nou daar is vele state in Europa en elders ter wêreld wat nie oor so 'n groot grondgebied beskik nie. Dit is regtig 'n groot stuk aarde daardie, en die bevolking is ook nie baie groot nie, vir so 'n stuk grondgebied nie. Dus die Wes-Kaap beskik oor genoeg grondgebied om te kan afstig, en hy beskik ook oor die land se naasgrootste hawe, Kaapstad, naas Durban. Durban is blykbaar die besigste hawe in Suid-Afrika, maar Kaapstad hawe is die tweede besigste hawe in Suid-Afrika, as ook Kaapstad wat die tweede grootste bruto nasionale produk van Suid-Afrika beskik. Naas Johannesburg natuurlik. Dis Johannesburg, Kaapstad, dan Durban, dan Pretoria. Dus daar's 'n groot stad, daar's 'n hawe, daar's landbou, toerisme, en die Wes-Kaap beskik eintlik oor alles wat nodig is om op sy eie bene te kan staan. Hy het 'n kuslyn, hy kan, hy kan sy eie energie opwek, veral deur middel van sonkrag natuurlik. Dus is dit verbasend dat daar nie 'n baie sterker
onafhanklikheidsbeweging in die Weskaap eers nie. Trouwens, daar is natuurlik die referendum party, wat, en ek dink, daar is 'n Kaapse onafhanklikheidsparty of iets van die aard. Daar is die begin daarvan, maar mense sou kon verwag dat dit eintlik veel sterker moet wees. As mens dink byvoorbeeld aan iets soos Tsjechoslowakye, wat onafhanklik geword het, of wat onafhanklik was, maar wat die soort Sowjet-oorheersing omver afgewerp het in die vroeë 90er jare. Nie lank daarna nie het Slowakye afgestig van Tsjechië, en dit is nou 2 verskillende lande. Dus die Weskaap kan natuurlikerwys afstig van die res van Suid-Afrika, en dit kan op die duur lei tot 'n soort konfederasie in Suider-Afrika selfs, want ek dink Namibië is ook 'n land wat histories tot ons behoort het, vanaf die Eerste Wêreldoorlog af vir 100 jaar, of amper 100 jaar was dit deel eintlik van Suid-Afrika, dit is as 'n mandaatgebied geadministreer, hulle praat ook Afrikaans daar, en dus kan daar 'n soort Suider-Afrikaanse federasie ontstaan, met sekere state wat dan onafhanklik is, soos die Weskaap. En ek dink die Vryheidsfront is heeltemal reg om vrae te vra oor 'n moontlike referendum. Want ons kan natuurlik onthou, Skotland het so 'n paar jaar gelede 'n referendum gehou, en dit was 'n naskraap oorwinning vir diegene wat teen die onafhanklikheid van Skotland gekant was. Maar die probleem met Skotland natuurlik is, Skotland beskik nie, alhoewel die Skotte as 'n volk nog altyd afsonderlik van die Engelse bestaan het. Hulle is natuurlik verower in die vorige eeue. Het hulle nie eintlik hulle taal gehandhaaf nie, dis Skots as 'n taal het so te sê uitgesterf. En hulle, dis 'n taamlike arm gedeelte van Engeland streek in Brittanje, en dus is hulle ekonomies baie afhanklik van Brittanje. Maar, en hulle, ek dink hulle ontvang taamlik subsidies van Brittanje. Maar in die geval van die Weskaap, is die Weskaap 'n redelike welvarende gebied, trouwens wat inkomste per kop betref, is dit die welvarendste provinsie in Suid-Afrika. As ek dit nie mis het nie, Gauteng mag dalk effens hoër wees, maar dis baie vergelykbaar, en natuurlik Gauteng is baie kunsmatige tipe gebied, en baie klein en oppervlak, en dit is net so half uitgekerf uit die ou Transvaal, en dit kan nie afsonderlik bestaan, beskik nie oor 'n hawe nie, jy weet, dit is afhanklik van energie van buite hierdie gebied. Terwyl die Weskaap, ook die Koeberg, natuurlik kernkragsentrale daar, dus die Weskaap het beskik oor alles wat nodig is om onafhanklik van Suid-Afrika te kan word. En die mense wat daar woon is ook, die demografie is soveel anders. Ongeveer die helfte van die mense praat Afrikaans, en sowel die breinmense as die Afrikaners wat daar woon, en die Engelssprekers wat daar woon, en blanke Engelssprekendes. Daar is so 'n soort van 'n kernkoloniale groep ook daar, of jy weet, 'n linkse groepering rondom die Universiteit van Kaapstad. Maar ek dink hulle is by verre in die minderheid, en hulle het nie, hulle het taamlik ideologiese invloed, maar hulle het nie werklik politieke invloed nie. En dus sou hulle nie eintlik die onafhanklikwording kon stuit nie. Daar is natuurlik 'n kommerwekkende faktor in die Weskaap, en dit is die instroming van Khoisas uit die Oos-Kaap. En want ek verbeel my, in 1994 was daar net 200,000 Khoisas in die Weskaap, terwyl hulle nou al, die getalle het so toegeneem dat hulle nou al meer groter bevolking verteenwoordig as die blankes in die Weskaap. Daar is nou oor 1 miljoen Khoisas in die Weskaap, en dit is 'n faktor om mee rekening te hou, want ek dink indien die Weskaap onafhanklik word, sou hulle
ja, van hierdie mense moet terugstuur Oos-Kaap toe waar hulle vandaan kom, ten einde 'n meer, sal mens sê, 'n meer samehangende bevolking te hê en wat makliker sal kan saamwerk en waarin Afrikaans ook 'n groot rol kan speel. Afrikaans behoort eintlik die hoofamptelike taal van die Wes-Kaap te word, want dit is die meerderheidstaal. En mense sê maar net, met ons boeke wat ons publiseer, die Wes-Kaapse biblioteke is eintlik die enigste wat in die land wat nog Afrikaanse boeke koop. En Afrikaans, wel, daar's Universiteit van Stellenbosch, daar's die Woordeboekkantoor, jy weet, allerlei feeste en wat ook al. Daar's genoeg instellings in die Wes-Kaap, om natuurlik die Wes-Kaap selfstandig te maak, maar ook om Afrikaans te onderhou. Dus ek dink die Wes-Kaapse onafhanklikheidsbeweging is iets wat ons almal uit die res van die land ook behoort te ondersteun, want ek dink dit kan net meer balans bring in die politieke magstruktuur in Suid-Afrika, en dit kan so 'n bietjie van 'n korrektief verteenwoordig op die klakkelose oorname van die ANC in 94 wat eintlik geskied het as gevolg van die verraad van meneer de Klerk. Trouwens, ek het nou onlangs 'n baie interessante YouTube video in Frans gekyk van meneer Bernard Ligon. Hy is 'n groot kenner oor Afrika en Suid-Afrika en Frankryk, en hy het ook al 'n boek oor die geskiedenis van Suid-Afrika in Frans geskryf. En hy sê dit ook hy stel dit ook onomwonde dat meneer de Klerk verraad gepleeg het teenoor die minderheidsgroepe in Suid-Afrika, en as gevolg daarvan het die ANC die totale mag oorgeneem in Suid-Afrika. En ek dink die onafhanklikheid van die Wes-Kaap is een manier om daardie groteske verraad van meneer de Klerk, wat op hierdie soort hegemonie en dwingelandry van die ANC uitgeloop het, om dit in 'n mate te verminder, sodat daar ten minste een gebied en een staat in die land kan wees, wat nie onder ANC beheer verkeer nie, en waar die provinsie het nou wel magte op die oomblik, maar soos ons weet, selfs die DA wat blykbaar gekant is teen Wes-Kaapse onafhanklikheid, hulle bepleit die heel tyd, dit is eintlik, hulle weerspreek hulle self, want terwyl hulle sê hulle is gekant teen Wes-Kaapse onafhanklikheid, bepleit hulle meer magte vir die Wes-Kaapse provinsie en vir die stad Kaapstad, want hulle besef eintlik dat die ANC as sodanig kan nie vir hulle veiligheid bied nie, of orde, wet en orde, polisieering, korrupsievrye bestuur, en selfs die gesondheidsstelsel van die provinsie lê onder ANC beheer. Dus hulle bepleit self groter magte, meer magte. En daarom lyk dit vir my, hulle moet net bietjie begin logies dink, en dat dit in almal se belang is dat die Wes-Kaap onafhanklik moet word. Die graad van onafhanklikheid, daaroor kan gedebatteer word. Myns insiens behoort dit volkome onafhanklik te word. Dit kan nog steeds ekonomies deel van Suid-Afrika wees, daar hoef nie tariewe te wees tussen die Wes-Kaap en die res van die land nie. Daar kan nog steeds vrylik goedere heen en weer gestuur word, maar ek dink daar moet grense wees, daar moet grensposte wees, en daar moet nie, jy weet, die res van die Suid-Afrikaanse bevolking moenie net vrylik soontoe kan trek nie, behalwe natuurlik vir ons mense, ek dink vir Afrikaners, behoort daar 'n uitsondering gemaak te word, want ons kom oorspronklik almal van die Wes-Kaap af, ons het van daar af getrek, en ons praat Afrikaans, en dis ook die bakermat van ons kultuur, en dis behoort ons almal vrylik toegang tot die Wes-Kaap te hê, in elk geval indien daar een of ander finansiële vereiste gestel word, dat jy sê maar net die Wes-Kaap toe mag trek, indien jy oor bates van sê maar R500,000 beskik, of wat ook al, dan kan ons almal nog steeds kwalifiseer om Wes-Kaap toe te trek. Terwyl ek dink jou gemiddelde Kosa uit die Oos-Kaap beskik nie oor bates van R500,000 nie. Dus,
ja, daar kan allerlei maniere wees waarop ons kan sorg dat ons dan almal toegang tot die Weskaap het. En ek dink dit is 'n goeie idee dat ons almal, ek het dit nog self nie gedoen nie, maar ek het op 'n stadium 'n woonstel gehad in Kaapstad. Maar ek dink, ja, almal van ons behoort een of ander tweede eiendom in die Weskaap aan te skaf, om te sorg dat ons so half reeds bietjie, jy weet, soos hulle in Frans sê, die pied à terre, dat ons 'n voet op die grond daarso het, en hierdie verwikkelinge moet fyn opgehou word. En ek dink ons moet dit steun, en daar moet 'n hele debat daaroor wees, en uiteindelik dan ook die referendum. Hoe gouer hoe beter, dat mense in die Weskaap kan stem daaroor, om onafhanklik van Suid-Afrika te word, want ek dink, daar's nie vir ons 'n ander, dis nie 'n soort waarborg vir die toekoms wat ons sal hê, indien die res van die land dan heeltemal in duie stort, soos dit lyk, want daar's nou, ek dink ek moet nog 'n aparte video daaroor maak, daar's nou, oor hierdie naweek, is daar 12 mense in 'n sogenaamde taverne, of 'n shebeen, naby by Bekkersdal, of so 'n tipe plek, naby Western Area, doodgeskiet, net afgemaai. Hier's rampokkery, geweld, jy weet, wetteloosheid, wat in die res van die land gedei, en dit raak ons almal, en dit gaan uiteindelik die hele atmosfeer hier vergiftig, en dit gaan die ekonomie raak, en buitelandse investering, en selfs van plaaslike maatskappye, want ons weet die plaaslike Suid-Afrikaanse maatskappye sit op iets soos 2 biljoen rand. Nou dit beteken, dit is 2 miljoen. Dis weer 'n biljoen is. Dit is nie 'n biljoen in Engels nie, dis 'n triljoen in Engels. 2 biljoen rand, wat hulle nie daar in die bank het. Kontant wat hulle het, en wat hulle nie wil belê of kan belê nie, vanweë die wanorde in die res van die land. En van daai geld kan alles belê word in die Weskaap, en sodoende kan dit kan 'n eerste wêreld land wees, dit kan 'n tweede Singapore word, dit kan 'n Switserland word. En ek dink die verhouding tussen Afrikaners en breinmense is redelik goed. Daar's natuurlik geweldige probleme met misdaad op die Kaapse vlakte, maar ek dink, soos wat indien daar 'n ordentlike polisiemag in die Weskaap bedryf word, wat nie korrup is nie, en wat bekwaam is, kan al daardie bendebedrywighede bekamp word, en kan hulle uiteindelik al die dwelmbendes daar uitboender, en hulle almal opsluit of ophang, wat ook al, sodat hulle wet en orde in daardie gebied kan herstel. Maar ek dink dit is 'n voorwaarde vir wet en orde, dat die Weskaap onafhanklik moet word. Dus lewer gerus kommentaar hierso onder hierdie video in die kommentaar afdeling, wat u van Weskaap se onafhanklikheid dink, en kom ons hou die debat aan die gang. En as ek nog nie weer voor Kersfees te sien kry hier op die kanaal nie, wens ek 'n geseënde Kersfees toe, en 'n heuglike dag saam met u gesin en ander familielede. En 2025 was nie vir ons so 'n goeie jaar nie, met die afsterwe van Gustav Venter onder andere, en daar het ook van my familielede dood gegaan, is oorlede. Dus hopelik gaan volgende jaar net beter wees. Maar ek wens u beslis geseënde Kersdag toe, en alle voorbereiding word u toegewens. Tot volgende keer dan, totsiens.